Hallo en welkom by Farm Space. So grondvoorbereiding is 'n baie belangrike tyd, vernaam nou voor die volgende plantseisoen. Wil jy seker maak jou grondgesondheid is optimaal. Nou Starra het 'n baie interessante masjien, die Brutus 12000. So vir die van julle wat julle kalk op die regte plekke wil toedien, dis Starra vir julle. Ons praat met Franco, hy gaan ons vertel hoekom jy so een op jou plaas kort. Nou Middag ja. Franco, hoe gaan dit? Lekker, en jy? Kan nie kla nie, kan nie kla nie. Soos ek genoem het, grondvoorbereiding begin nou. Die stroopseisoen is verby, die reste lê die plek vol. So ons wil nou begin met grondgesondheid. Dis waar julle Brutus inkom. Vertel ons bietjie, wat maak die Brutus so uniek? Okay. Nou kom ek sê vir jou so, soos jy nou kan sien die windjie wat waai. Ja, Weet jy, dit is kalk en wind loop mos saam. Nou hulle sê mos wanneer jy kalk gooi, die ouens is in die aand om nie te kan sien waartoe dit waai nie. Ja. Met die disks. Dat jy nie kan huil nie. Agter my sal julle sien het ons die Brutus 12000. Ja. Voordeel van die Brutus, kan ek sommer so kom ek Ja, wys vir jou kom so. ons stap na hom toe. Die voordeel van die Brutus is 'n gravitasie strooier. So wat gebeur is jou bel draai vorentoe, jou kalk val af en hy val hier tussen die twee gordyntjies deur. So hy val sommer net hier Hy reg val- voor die masjien in. So die voordeel is jou drywer kan sien terwyl hy gooi. Ons het nie een lang belt reg deur nie. Ja. Jy sal sien hier is 'n seksie. So daar is drie belde aan een kant. Ah, Drie oké. kort belde wat omtrent so 'n meter lank is. Wat gebeur met 'n gewone ouens gooi kalk, kalk is swaar. Lang belt begin so maak en die goed begin gly. Daar's baie meer slytasie en wrywing en goed op die masjiene. Ek verstaan. Omdat die ja. belt klein is, is 'n soliede belt, het hy nie soveel rek en goed wat hy gebeur nie. Hy's bietjie meer onder spanning, Baie bietjie meer, ja. stywer gespan. Natuurlik kan hy, soos hy hier staan, sit hy 6.7 meter presisie kalk neer. So jou kalk lê presies waar jy dit wil hê. Waar ons dit nogal ook baie sien, as jy jou kaarte laai en jy het 'n ton wat jy moet op 'n hektaar neersit. Ja. Met 'n gewone diskstrooier sien jy nie op die grond waar jou ton lê nie. Met die masjien, as jy agter hom loop op 'n ton, sien jy dit op die grond. Ja, nee, ek het terwyl ek so afgeneem het, hier lê daar juis nou 'n bietjie, ons kom net hierso. Bietjie kalk. So jy kan regtig waar sien waar hierdie ding die kalk neergesit het. Ja. Dis nie van 'n worry dat dit gaan wegwaai nie, omdat dit gravitasie is. Hy val reguit af. So jou kalk gaan nie somme wegwaai nie. Hy val direk op die grond waar hy moet wees. Definitief. En natuurlik, jy kan jou kaarte laai, jy kry 'n skerm saam, jou Ja. Topper 5500 wat natuurlik ook telemetria by het. So jy kan gaan sien vanaand of later vandag terwyl jou werker werk op jou foon op 'n app, presies waar werk hy, hoeveel sit hy neer, wat doen hy. Die masjien kan ook toevou na 3.2 meter vir ouens wat hom moet sleep tussen hekke deur en plase en goed. Ja, want nie almal het 6.7 meter wye hekke nie. So daai opvou element maak hom nou nog bietjie makliker om te vervoer tussen plase. Ja. Of as jy hom wil laai agter op jou trok as jou plaas nou bietjie verder weg is, laat die masjien dit vir jou toe. Definitief. En dan hier in die agterkant sal jy sien het ons 4 lekker wiele, groot wiele. Ja. Jy sal sien hulle is ook nie langs mekaar nie. Ja, hulle is staggered. Hoekom is hulle off-center? Die rede is, onthou as jy by kontoure en goed kom of ongelykheid, dan maak die wiele so. Ah, okay. Ja. Okay, so die wiele wat nou bietjie gestagger is, dit gee hom net bietjie meer balans dat hy nie heeltemal inval nie, dat hy soos jy sê geleidelik oor gaan. Ja. Jy kry hom, hier is 'n 12 ton, jy kry hom in 'n 18 ton of 'n 25 ton. Die 18 ton sit neer 9.1 meter. Okay. So dis regtig waar afhangende van hoe vinnig jy wil klaarstrooi, is daar 'n size wat vir jou pas. Ja nee, definitief. Ek bedoel, die kleinste wat ons op die oomblik nou inbring is die 12 ton. Maar ja, nee, jy kan kies en die goed werk. Ek bedoel dis. Nou, sê vir my, Starra staan bekend vir constant evolution. Dis 'n Brasiliaanse maatskappy, so ons mag dit nou maar in Engels sê. Wat beteken dit vir jou as die Suid-Afrikaanse verteenwoordiger? Kom ek sê vir jou so, ons is Starra is nou direk self in Suid-Afrika. Januarie verlede jaar af. Ja. En as jy vat, ek het met die eerste Starra masjiene waarmee ek begin werk het was in 2016. Ons het 'n Brutus gehad, 'n 6000 en 'n 12000, maar hy kon nie vou nie. O, was so hy was met ander woorde soos wat hierdie een nou wyd oop is, permanent wyd oop. Permanent oop gewees. En die probleem in Brasil is dit nie regtig 'n probleem nie, want die lande is groot en is lekker. By ons het ons 'n probleem met hekke, boere se plase is ver van mekaar af. So, Constant Evolution, hulle het 'n plan gemaak, dink aan toevou. So daar's verbeteringe. Die ouens van Starra luister vir 'n boer. Hy kan, as hulle sien daar's iets wat kan verbeter word op 'n masjien, doen hulle dit. Nou sê vir my, jy het gesê daar's spesifieke variable toediening. So ek kan met ander woorde die tempo stel op my toediening op my Brutus. Op jou Brutus. So wat gebeur is jou bel draai net vinniger en stadiger. Jy het maar 35 liter olie nodig. Ja. So jy het nie 'n vreeslike olie, 'n groot trekker, fancy trekker nodig nie. Hy moet hom net kan sleep. So as jou land bietjie los is, so 100, 120 kW, sal hom vat. En ek sien nou, soos wat ons nou gepraat het van die opvou, hierso is sy Kyk. ligte net vir almal wat wil wonder. Hier is sy padligte, so hy is werklik waar reg en wettig om op die pad te vervoer. Daai is 'n dik skenier hierso. Is dit nou wat hierdie wonderlike masjien oop en toe laat vou? Ja. Is nou hierdie lok en dan voor het hy 'n groot silinder. So hy vou vorentoe toe. Right, Franco, so dis nou tyd vir grondvoorbereiding en hoe kry ek julle as Starra op my plaas? Hoe kry ek die Brutus op my plaas? Nou ja, ons het 'n paar Starra handelaars in Suid-Afrika. Ons het so 10 Starra handelaars wat ons al het. En natuurlik, praat met jou handelaar en ons maak 'n plan. Ons het 'n demo unit. Nou Franco, my laaste vraag is eintlik een vir jou. Hoekom moet mense kyk na die Brutus? Hoekom moet mense kyk na Starra? Kom ek sê vir jou so, Starra gaan oor presisie. Jy sal sien met al ons masjiene, ja, jy betaal vir 'n groter cap op die spuite, jy betaal vir luxuries, maar jou toediening van ons kleinste masjien tot op ons grootste masjien is presisie. So dis waaroor dit gaan. Op die einde, jy koop 'n masjien om te verseker dit wat jy nodig het op jou grond, kry jy. En dit is Starra se kos, dit is hulle game, dis presisie. So Starra staan bekend vir presisie, gee nie om van strooi tot plant tot spuit. Starra is jou presisie handelsmerk. Definitief. Franco, dankie baie. Dankie. Right, dit was Franco van Starra. So, soos wat hy gesê het, 'n handelsmerk wat glo in presisie, wat luister vir die boer, wat regtig waar daar is om jou boerderypraktyk beter te maak. So, as jy belangstel in 'n Starra produk om 'n Starra handelaar by jou plaas uit te kry, kom in kontak met hulle. Linkie bo of hier onder, kry vir jou 'n Brutus. Dan huil jy nie meer oor kalk wat wegwaai nie. Al wat jy doen is jy gaan aan. Dis hier van Farmspace af. Tot volgende keer. Groete.